Tipies ons paas was afwesig geweest, generally speaking. En die interessante ding wat ons sien, hè, ons sien mekaar ook baie langs die sportveld. Ons as paas wat probeer beter wees as ons paas, wil nie afwesig wees nie. En dan baie keer dan oorkompenseer ons ook. Jy hoor nou baie keer ouens wat sê, "Ek het nog nie een sportwedstryd van my kind gemis nie." Oh, great, ou. Maar het jy hom al leer Bybel lees? Ja. Hoe gaan tel daai ure? Ja. Ja, as jy ou nou nog cricket ook speel, gaan tel daai ure by. Dis baie, o, jy het nog nie 'n wedstryd gemis nie. Well done. Want jou pa het nie een wedstryd bygewoon nie. So ek verstaan dit. Ja, ja. Ek's een van hulle. Maar my vrou het my al uitgevang as ek so sê, "Nee, maar ek was by hierdie wedstryd," en dan sê sy, "Maar jy moet net mooi gaan dink, hoekom is jy daar?" Wel, eerstens, jy wil jouself beter laat voel, want jy wil nie soos jou pa wees nie. Tweedens, dis vrek lekker om die mannetjies en die girls te kyk. Dis lekker. Dis 'n escape. Ek wil eerder dit, ekskuus, ek wil eerder dit doen as om in 'n meet as ek daai meeting kan skuif. So is eintlik bietjie selfsugtig ook. En derdens, wat doen jy vir jou kind? Gaan vra hom bietjie langs die baan. Jy weet, daai uur langs die baan of langs die veld, maar dan kom jy die aand by die huis, jy sit op 'n Teams meeting, want jy moet nou inhaal. Waar is die Bybelstudie? Waar is die gaan sit dit by jou kind en chat. So ons mis, ek dink, met goeie intensies, en dis presies wat ons paas ook gedoen het. Né? Nee? En dis die goed wat mens moet identifiseer en dit probeer breek. Ons paas die voorreg gehad om jou pa te ken. Ek dink met no bad intentions. Maar dis 'n ander tyd en heel moontlik net soos, ek moet net werk, want ek moet vir die kinders sorg. En dan die werk hulle weggevat van ons, waar ons nou hierdie sensitiwiteit het oor, ag, my pa was nooit by 'n wedstryd.